Hansai, goeiemôre julle. Ek hoop julle het 'n wonderlike dag. Ek kry sommer lekker koud vanoggend. Maar ja, ek het soos ek vir julle ook gesê het, ek het daarom my koppie koffie. Of vanoggend is dit hot chocolate as gevolg van Edward wat my gister lus gemaak het vir hot chocolate. So ek hoop jy het joune ook. Ek het vir jou gesê ek gaan van my vir my maak. Ek wil net soos ek gepost het, wil ek net sê julle moet vir my asseblief laat weet of die klank beter is of swakker is as laas keer. So ons het ek het so 'n losstaande mic wat ek nou vandag gebruik in plaas van my laptop se interne mic. So julle moet asseblief my sê. Ek sien hier's daar 'n paar mense wat sê die klank klink goed. So ek hoop as dit beter is so, dan gaan ons definitief dit gebruik in die toekoms. Maar soos ek sê, ek hoop julle het 'n lekker aand gehad. Ek hoop julle het lekker gerus. Ek hoop julle het 'n lekker koffie by jou wat vir jou warm gaan maak vanoggend. So ek hoop net sommer dat ons die tyd ook saam geniet. Ons het ek sien mense sê klank klink baie goed, so ek's bly. So ek hoop regtig ons het 'n wonderlike tyd saam. Ek hoop julle het regtig julle vind iets vandag en julle ervaar God se liefde vandag. So voordat ons verder gaan, kom ons bid net saam. Soos gewoonte ook, as jy nog nie jou Bybel gaan haal het nie, of jy wil gou-gou vir jou 'n koppie koffie gaan maak nou, is jy meer as welkom. Ons gaan saam bid en dan sal so daar gaan so 'n tydjie wees vir jou om gou-gou jou koffie te gaan maak of die Bybel te gaan haal en dan daarna gaan ons verder gaan met die diens. So kom ons begin sommer met die diens en dan bid ons lekker saam. O God, Here, Vader, dankie dat ons vanoggend weer bymekaar kan wees. Dankie dat ons hier bymekaar in terme van community kan wees. Here, al is dit oor die internet, al is dit dat ons kerk moet hou oor die internet, Here, weet ons dat dit U nie keer nie. U is nie by ons omdat ons in 'n gebou bymekaar kom en wanneer ons nie bymekaar kom in die gebou is U nie meer daar nie. Here, U is vandag ook nog hierso. U is by elkeen van ons, waar ook al ons vandaan kyk, Here, en so kan ons ook gerus wees daarin dat U by ons is vanoggend. Here, daar's soveel goed wat in die wêreld gebeur. Die COVID-19 wat nog aan die gang is en dit het sy eie kopseer, Here, maar daar's soveel ander goed wat ook gebeur tydens hierdie tyd. En Here, so wil ek ook net kom en bid vir elke persoon wat deur 'n moeilike tyd nou gaan, nie net as gevolg van COVID-19, maar as gevolg van klomp goed, Here. Wil ons net ook na U toe kom en sê, Here, maak ons bewus van U teenwoordigheid. U los ons nie alleen wanneer ons deur moeilike tye gaan nie. U is juis daarso by ons, Here, maar soms vergeet ons of ervaar ons net nie U teenwoordigheid nie. En so wil ek vra vir elkeen wat deur 'n moeilike tyd gaan, as dit nou is as gevolg van COVID-19, as dit is as gevolg van iets anders, die Here, maak ons net vanoggend bewus van U teenwoordigheid. En so wil ons vra dat U ook so in ons tyd saam by ons sal wees, Here, wanneer ons nou uit die woord uit gaan lees, wanneer ons verder oor die liefde gaan praat vandag. Here, wil ek vra dat U net saam met ons sal wees. Heilige Gees, kom openbaar vir ons wat U vir ons wil sê vanoggend. Ons bid dit als in die naam van Jesus Christus. Amen. So, soos wat julle weet, het ons laasweek gepraat oor die liefde. 1 Korintiërs 13 wat praat oor die liefde en wat is liefde, en so het ons gepraat oor ook in Matteus 22 wat sê ons moet die grootste gebod of die belangrikste wet wat daar is om God lief te hê en ons naastes lief te hê. Maar ons het 'n deel uitgelos en ek het vir julle gesê laasweek dat daar so baie wat mense kan praat oor in hierdie tekste dat ons heel moontlik gaan aangaan. So ons gaan vandag aangaan met dit. En so wil ek vir jou vra om net weer jou Bybel oop te maak by Matteus 22 vers 34 en dan gaan ons van daar af gaan ons begin lees. So Matteus 22 vers 34. Toe die Fariseërs hoor dat Jesus met sy antwoord die Sadduseërs koud gesit het hulle bymekaar gekom om 'n nuwe plan te maak teen hom te beding. Een van hulle, 'n deskundige op die wet, het hom met die volgende vraag probeer vasstreek. Leermeester, vra hy, wat is die belangrikste opdrag in die wet van Moses? Jesus se antwoord was, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Dis die eerste en belangrikste opdrag. Die tweede ewe belangrike opdrag is,
jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Al die ander vereistes van die wet en die profete berus op hierdie 2 gebooie. En so is dit die ons teksgedeelte en ons gaan 'n bietjie verwys weer soos laasweek na wat is liefde en ons gaan 'n bietjie daaroor weer praat. Maar die eerste ding wat nogal interessant is van hierdie teks wat ons nie laasweek oor gepraat het nie, is dat toe die mense nou Jesus wil probeer vasdruk. So die hele probleem is dat hulle vir Jesus wou maak of laat lyk of vir mense kan sê maar Jesus is nie regtig 'n goeie ou om te volg nie. Jesus is nie regtig profeet nie. Hy is eintlik hier om julle op die verkeerde pad te lei en al hierdie goed. Maar selfs wanneer hulle Jesus vra, dan begin hy leermeester vra hy. So hierdie Sadduseer wat nou hierdie vraag bymekaar of hierdie wetsgeleerder die Fariseer, wat vir Jesus nou hier probeer vasdruk, begin om Jesus se titel eintlik, en hy begin deur Jesus se titel te gee, leermeester. En hoe ironies is dit, hulle probeer nou juis wys, Jesus is nie 'n leermeester nie, maar hy begin dan hy selfs met leermeester. En so vra hy, maar wat is die belangrikste gebod en al hierdie goed. En so het ons, ek kan net hier klank afsit, anders dan gaan julle woordgeleide hoor elke keer. Maar so begin hy en hy vra, maar wat is die belangrikste gebod, en Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê. En so het ons laasweek daar gepraat oor wat is dit? God lief hê met ons emosies, ons denke, ons eintlik hele wese en al daai goed. So ek wil net so 'n bietjie gou recap. Ons het gepraat oor dit om God lief te hê met ons. Hy sê jy moet die Here jou lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand. En so hele hart is al jou emosies. Mense het gedink jou gedagtes, jou emosies, alles bestaan uit jou hart uit. En so sê hy met jou hele hart, met jou hele emosionele toestand. Wanneer dit sleg gaan, is dit okay. Jy mag slegte dae beleef. Maar in daai slegte dae moet ons nog steeds God lief hê. En so met jou hele siel, eintlik met jou hele wese, alles wat jy is, wie jy is, en jou hele verstand, met jou gedagtes en alles wat jy sê en doen en dink. En so het ons daaroor gepraat en ons het gepraat oor 'n bietjie wat is liefde en ons het vertel van die 4 tipes liefde wat bestaan in die Griekse gedagtes en die Griekse Bybel ook. Soos wat julle weet, die Nuwe Testament is geskryf in Grieks oorspronklik en so is daar 4 woorde wat hulle gebruik as hulle praat oor liefde en al hierdie tekste wat ons gehanteer het laasweek en wat ons vandag ook oor praat, gebruik die woord agape en dit is hierdie unconditional love. God se, hulle skryf dit eintlik as God se liefde. Daar's nie voorwaardes aan God se liefde nie, daar's nie, jy moet eers en dan sal, of enige so iets nie. En so, wanneer hy sê jy moet die Here jou God lief hê, sê jy moet die Here jou God agape, met unconditional love lief hê. En dan praat hy oor jou naaste. En dan kom hy by 'n gedeelte wat ons toe nou nie oor gepraat het laasweek nie, en wat ek vandag oor wil praat. Hy sê, die tweede belangrikste opdrag is, so hy sê eintlik hierdie om God lief te hê is eerste prioriteit, maar 'n ding wat eintlik, mense kan dit half langs mekaar sit, daar's nie eintlik 'n verskil tussen die twee nie, is dat jy jou naaste moet lief hê, en dan sê hy, soos jouself. En so, dink ek, is dit een van die moeilikste dinge om te doen. Ons kry dit reg om ander mense lief te hê, ons kry dit reg om God lief te hê, ons kry dit reg om goed lief te hê, my geld, my kar, my hobbies, wat ook al. Dit is maklik om al hierdie ander eksterne dinge lief te hê, maar myself lief te hê is bitter, kry ons nie noodwendig reg nie, is bitter moeilik vir ons. En so wil ek praat oor dit, om jouself lief te hê vandag. En ons gaan weer verwys na 1 Korintiërs 13, wat is liefde? Soos wat ek ook laasweek gesê het, liefde is nie gevoel nie. So, as ek vandag praat van, jy moet lief hê, jy moet agape, jy moet unconditional love hê, dan praat ek nie oor 'n gevoel hier binne van, okay, as jy oor jouself dink, dan kry jy sulke butterflies, dink gou aan die eerste keer, toe jy en jou man, of jou boyfriend, of jou girlfriend, of jou vrou, of wie ook al jy lief voor is, dink gou aan die eerste keer toe jy op 'n date was, of toe jy op 'n plek was, ek weet nie hoe om dit nou te verduidelik, maar toe jy ergens was, en toe kry ons daai gevoel hier binne in jou, my vrou sê altyd butterflies hier in haar maagie, en so, dink gou aan daai gevoel wat jy daar ervaar, dit is nie waarvan ek praat vandag nie. As
As ek praat van liefde, is dit nie waaroor ek praat nie. Ek praat oor dade. Liefde is dade. En so daai gevoelens, daai butterflies, daai wat ook al jy nou sou gebruik het of gedink het, daai emosies, daai is die bysaak, daai is die resultaat as gevolg van die liefde. En so, as ons praat oor liefde vandag, praat ons nie oor daai nie. Maar, soos ek gesê het, tweede belangrikste, buite om God lief te hê, die naaste ding daarna, is om jouself ook lief te hê, is om ander mense lief te hê, soos jouself. En so wil ek in die eerste plek sê dat dit is eintlik onmoontlik vir ons om God lief te hê en om ander mense te lief te hê as ons nie onsself kan lief hê nie. Dis maklik om ons sê dis maklik om ander mense te lief te hê, maar ergens 1 Johannes 4 dink ek sê Jesus dat of nie Jesus nie, sê Johannes dat dit is onmoontlik om God lief te hê as jy nie eens jou broer wat jy kan sien lief het nie. En so wil ek sê dit is onmoontlik eintlik om vir God lief te wees, om vir ander lief te wees as jy nie vir jouself eers kan lief wees nie. En so gaan ons dan skiep na 1 Korintiërs 13 toe. En gaan ons bietjie praat weer eens wat is liefde. So as ons praat oor liefde vanoggend, dan vra ons maar as ek myself moet lief hê, hoe lyk dit? Wat is dit? Hoe doen ek dit? En wil ek ook net sê, ek het nou gesê hoe doen ons dit, maar dit is nie 'n doen nie, dit is 'n oefen. Om jouself lief te hê, gaan jy nie net reg kry na hierdie preek, gaan jy nou nie net opstaan en sê, okay, wow, ek gaan myself lief hê, en dan ploep, daar het jy jouself lief nie. Nee, dis nie hoe dit werk nie. Liefde is 'n oefen, net soos enige ander goed wat ons oor praat, is dit 'n inoefen. En so is die Heilige Gees daar ook om ons te help om te oefen. En so as jy vandag faal om jouself lief te hê, is dit okay. Ek gaan ook heel moontlik faal om myself vandag lief te hê. Môre probeer ons nie, môre nie, later probeer ons dan weer. Ons oefen dit in om onsself lief te hê. En so wil ek net vir jou weer lees oor wat is liefde. So as ek praat om jouself lief te hê, wat is dit wat jy werklik dan nou moet inoefen? So ons praat oor 1 Korintiërs 13 vers 4. So die eerste 3 verse gaan oor liefde is die belangrikste. As jy nie liefde het nie, help dit nie, jy het enige iets anders nie, dan is dit eintlik useless. Maar dan sê hy, liefde is geduldig en vriendelik. Die liefde is nie jaloers nie. Die liefde blaas nie sy eie beel nie. Is nie vol van homself nie. Dit tree nie onwaardig op nie. Dit stel nie sy eie belange voorop nie. Is nie kort van draad nie. Hou nie boek van die kwaad wat aan hom aangedoen word nie. Dit treur oor die onreg wat plaasvind en juig oor die waarheid wat seerviel. Ons bietjie laaste week daaroor ook gepraat. Die liefde bly stil oor ander se foute. Die liefde bly vertrou, die liefde hou aan met hoop en dit verduur alles. Die liefde sal nooit vergaan nie. Hierdie het ek nou nie laas week gelees, maar ek wil graag dit net vandag ook lees. Die liefde sal nooit vergaan nie, maar profesie sal tot niet gaan. Die spreek en tale sal ophou. Die en kennis sal verouderd raak. Omdat, kom ons lees net tot daar. So vers 8 is ook bitterlik belangrik. Dit sê eintlik net wat vers 1 tot 3 ook sê. Die liefde is die belangrikste. Hy sê die profesie sal vergaan, om in tale te kan praat sal ophou, en selfs kennis sal oud word, maar liefde sal nooit, dit sal the test of time, sê hulle maar, sal dit verduur. En so, wanneer ek praat vanoggend oor jy moet jouself lief hê, wil ek net weer sê, dat elke keer wanneer ons sê lief hê, kan jy eintlik dit nou maar verander met, jy moet met jouself wees. So as ons weer dit lees, dan sê ons, jy moet met jouself geduldig wees. Jy moet met jouself vriendelik wees. En hierdie is nou nie heeltemal, dit pas nou nie heeltemal so mooi in nie, maar jy moet nie met op jouself jaloers wees nie. Jy moet nie jou eie beel blaas nie. Jy moet nie vol van jouself wees nie. Dit tree nie onwaardig op nie. Dit stel nie sy eie belange voorop nie. Jy moet nie kort van draad teenoor jouself wees nie. Jy moet nie boek hou van al die kwaad wat jy aangevang het. En so, wanneer ons praat oor liefde, dan dink ek weer eens, die skrywer van 1 Korintiërs 13 het mooi geweet toe hy begin met liefde is geduldig. En so kan ons eintlik nou maar die res van vandag daaroor praat. Wees geduldig met jouself. En ek dink as ons dit in 'n mate kan regkry om dit ingeoefen te kry, dat die ander dinge eintlik makliker sal kom rond en na dit, om met onsself geduldig te wees.
verder sê, dit hou nie boek van die kwaad nie. Ek wonder hoe baie keer dink ons aan onsself, ek is eintlik useless. As ek maar net dit kon regkry, of as ek maar net dit kon doen, as ek maar net minder lui kon wees, as ek maar net meer produktief kon wees, as ek maar net dit of dat, dan sou ek regtig goed voel oor myself. En juist vanoggend lees ons, maar liefde sê, wees geduldig met jouself. Moenie dit wat jy verkeerd doen, teen jouself hou nie. Ons kry dit so maklik reg, né? As ek maar net dit gedoen het. Of ek het nie dit gedoen nie, ek moes dit gedoen het. Of ons, hoe baie keer gaan ons deur die dag, of dink ons aan die dag, en ons, maar ek het eintlik hierdie dag gewaste. Ek het, as ek maar nou net meer dit gedoen, of minder dit gedoen het, dan sou dit beter gewees het. So wil ek vanoggend vir jou sê, dat jy moet met jouself geduldig wees. Die liefde is geduldig. Jy moet jouself lief hê, en wanneer ons jouself kan lief hê, dan kan ons eers die naastes lief hê, dan kan ons eers God lief hê. As jy lees in Genesis, waar God skep, dan vertel dit eintlik nou maar hoe God die mens skep, en dan is dit die verhouding wat tussen God en mens is, en dan sê God aan die mens, okay, maar jy is nou in verhouding met jou medemens, met Eva, Adam is in verhouding met Eva, en dan sê hy, maar jy is in verhouding met die natuur ook. En ek doen so rukkie terug, so eintlik paar jaar, is meer as 'n rukkie, praat ek met 'n belydensklas, en ek gee vir hulle hierdie teks, en ek sê vir hulle, gaan tel al die verskillende tipes verhoudings wat daar is in hierdie gedeelte. En almal kom terug, en gee vir my getalle, en die wonder, of nie die wonder nie, die ding wat my die meeste verbaas is dat almal die eerste verhouding gemis het. En dit is die verhouding tussen God self, die Triniteit. En so dink ek ook, dit is eintlik maar 'n verhouding wat ons ook mis, is die verhouding met onsself. Ons kan net leef vanuit wat ons self binne ervaar. En so wanneer Matteus ook sê, jy moet God lief hê, jy moet naaste lief hê, dan eindig dit met jouself. En ek wil eintlik sê dat dit is die belangrikste eerste verhouding wat daar moet bestaan. Voordat ek my vrou werklik kan lief hê, voordat ek my kind werklik kan lief hê, voordat ek my medemens werklik kan lief hê, voordat ek my ouers eintlik kan lief hê, moet ek eers leer om in verhouding met myself te staan. En dit klink weird. So, hoe staan ek in verhouding met myself? Ek dink 1 Korintiërs 13 verduidelik dit eintlik baie mooi. Hoe staan ek in verhouding met myself? Hoe het ek regtig werklik myself lief? Is ek geduldig met myself? Is ek vriendelik teenoor myself? Hoe praat ek oor myself? Hoe dink ek oor myself? Weereens, as ons teruggaan na Matteus toe, dan sê hy, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel en jou hele verstand. Daai is toepaslik op onsself ook. Hê jouself lief met jou hele emosionele toestand, met jou hele wese eintlik, ek dink nou weird, maar met jou hele verstand hoor, ek dink dis die belangrikste. Met jou gedagtes, met jou dade, met jou woorde, moet jy jouself ook lief hê. En so wanneer ons teruggaan na 1 Korintiërs 13 toe, wees geduldig met jouself, maak foute, en wees okay met dat jy foute maak. Ons almal gaan foute maak, ons almal is imperfect, ons almal maak foute, ek beloof julle dat ons almal foute maak, so wees geduldig met dit. Wees geduldig met die proses wat God besig is om in jou te doen. God beloof dat hy ons vernuwe, en dat hy ons gedagtes vernuwe, en ons dade vernuwe, maar hy sê nie, dit gaan, nou wanneer jy klaar is met hierdie video, gaan dit reg wees, en dan gaan jy klaar wees met dit. Nee, hy sê dit gaan nog aanhou, dis 'n proses wat aanhou. En so, vertrou in die proses, vertrou dat God besig is met 'n proses in jou, dat die Heilige Gees besig is met die proses in jou, en dat jy nog steeds foute gemaak. So wat ek sê, ons oefen eintlik hierdie goed, ons doen dit nie, want as jy gaan aanhou probeer om 'n goeie Christen te wees, dan gaan jy foute maak, en dan gaan jy ongeduldig met jouself wees. Maar wanneer ons weet dat ons is besig om hierdie goed te oefen, dan weet ons, met oefen beteken ons gaan onderpaar wees, of ons gaan bopaar wees eintlik. Bopaar is eintlik ons nou die slegte deel. Maar ons gaan dit nie maak nie, is die punt. En dat dis okay, ons oefen dit weer. En so is die eerste ding wat ons moet oefen met onsself, is om geduldig te wees. Dat ons foute gaan maak, moet ons weet, en dat dit okay is, ook dat dit reg is. Dat ons geduldig wees, in die wete dat ons okay wees. Maar dat ons ook vriendelik met onsself gaan wees. Hoe praat jy oor jouself? Hoe dink jy oor jouself?
hierdie magie wat nou ewe skielik hier besig is om te groei. As ek nou maar nou net bietjie meer kon of minder op die bank sit en meer gaan fietsry, of bietjie meer by die gym uitkom, of 'n bietjie meer gaan draf, of 'n bietjie meer dat, daarom het ek nou die verskoning dat ons nie mag nie, want dis lockdown, maar dat ons net, as ek maar net 'n bietjie meer dit en bietjie minder dit, dan sou hierdie dingetjie bietjie weg, hierdie tubie om die middel weggaan. Of, as ek nou net bietjie minder tyd mors en bietjie meer lees, dan sal ek so cool wees soos die ander dominees in die ring. Dan sal ek so oulik wees soos die, en dan sal ek so oulik wees soos daai. As ek maar net 'n bietjie minder dit en bietjie meer dit, dan sal ek soos daai persoon kan wees. Ja, daai persoon is oulik. En hierso sê dit, maar liefde praat nie so van jouself nie. Liefde is vriendelik met jouself. Een is, Stian, jy lyk oulik vanoggend. Toe jy vanoggend opgestaan het 15 keer, of wat ook al, jy's oulik, nê. En so praat hy dan bietjie verder van dit, blaas nie sy eie beeld nie, is ook nie vol van homself. So daar's 'n fine line tussen wees vriendelik met jouself en wees 'n bietjie het 'n groot ego, nê. So, maar die liefde praat nie lelik oor homself nie. So wanneer jy na jouself kyk in die spieël, en ek wil julle uitdaag, ek dink dis die challenge vir hierdie week en vir vandag. Dit gaan 'n bietjie erns as jy nou 'n familie het, dan gaan dit 'n bietjie weird wees dalk, maar hopelik kyk julle almal saam, so dan gaan jy geduldig wees met die persoon en nie die persoon spot nie, nê. Maar gaan erns vandag na die spieël toe en gaan kyk vir jou, gaan staar 'n bietjie na jouself in die spieël en sê iets ouliks oor jouself. Wees vriendelik met jouself vandag. En dan gaan jy dit verder en dan sê dit is nie jaloers op homself nie, dis nie eintlik nou ietsie wat die liefde teenoor onsself is, maar eintlik teenoor ander mense is. Maar dalk maak dit iets los, 'n gedagte los oor jouself, oor hoe is ons jaloers op onsself. Maar die liefde, dan kom dit by die liefde blaas sy eie beeld, nie is nie vol van homself nie. So, hier sê 1 Korintiërs ook vir ons dat daar's 'n fine line tussen wees vriendelik met jouself en wees vol van jouself. En dit weer eens speel eintlik meer uit teenoor wanneer ons liefde teenoor ander mense is. So maak jy ander mense doen net wat jy wil, of is jy genadig teenoor ander mense, en dis eintlik waar dit ook meer van toepassing is dat die liefde praat nie meer oor homself nie, dit het die ander een in gedagte bo oor homself. En so kan ons nog steeds vriendelik wees met onsself, maar ook nie vol van onsself wees nie. En dan dink ek is nog 2 goedjies waaroor ek wil praat vandag, is dat die liefde is nie kort van draad nie, en weer eens, die liefde is nie, hoe kan ek sê, is eintlik nou maar die heel eerste een wat is genadig teenoor homself, is geduldig en genadig teenoor homself. So, ergens in die week gebeur daar iets, ek gaan nou nie die dag gee nie, en ek reageer toe op 'n sekere manier, en na die tyd is ek soos, as iemand my nou sien, dan sal hulle sê, kom ons luister nie meer na hierdie dominee nie, want as hy so optree, maar in elk geval, en toe praat ek nou of toe dink ek nou so oor myself, en ek soos, is eintlik nou maar 'n bietjie useless, nee. Soos wat ons nou maar oor homself praat soms. En ek dink dit is hier van te sprake is, die liefde is nie kort van draad teenoor homself. Die liefde raak nie sommer, want as ek nou eintlik kwaad vir myself, is eintlik nou die punt wat ek wil maak. En hoe vinnig ook ek kwaad geraak het vir myself, omdat ek nou so gereageer het. En so is die liefde, weer eens, soos ek sê, 1 Korintiërs, die skrywer van 1 Korintiërs 13 het geweet waarvan hy praat, hy begin met liefdesgeduldig. Wees ook nie dit Stian, wees geduldig, dis okay. En so is dit okay om partykeer sekere emosies te ervaar, om sekere gedagtes te hê. Dit is okay. Die liefde is geduldig met homself. En dan die liefde hou nie boek van die kwaad nie. Vergeet van al die goed wat jy moes, of in plaas van, as ek maar nou net. So die liefde maak nie asof dit nooit gebeur het nie, maar die liefde sê, weet jy wat, dis okay, kom ons beweeg aan. En so wil ek nou vandag vir jou sê, dat wanneer ons God wil lief hê, wanneer ons ander mense wil lief hê, begin dit met ons moet onsself lief hê. En so, soos ek gesê het, gaan staan vandag, of ergens hierdie week, dalk doen dit elke dag hierdie week dalk, ergens deur die dag, gaan na die spieël toe, of ergens kyk na jou foon, gebruik jou kamera op jou foon, en kyk vir jouself, en sê ietsie ouliks van jouself.
wees vriendelik met jouself, en so is ons nie besig om ons eie egos nou te streel of enige soeis nie, maar ons in plaas van om te sê, maar hoe ons kan verbeter, sê iets wat oulik is van jouself, wat jy dink, is nogal oulik, as jy sukkel om dit te doen, vra vir die persoon langs jou, wat dink jy is oulik van myself, en hierdie week gaan praat met jouself daaroor, en sê vir jouself, wel, ander mense sê ek is vriendelik, of ek het 'n mooi smile, gaan kyk vir jouself dan in die spieël, en gaan sê, weet jy wat, jy het 'n mooi smile, en so, leer ons ook hierdie week om vriendelik te wees met onsself, en terselfdertyd, moet ons ook leer om geduldig te wees met onsself. En wanneer ons kan leer om geduldig met onsself te wees, gaan dit net makliker wees om te oefen, om geduldig te wees met ander. Gaan dit makliker wees om geduldig te wees teenoor God, om te bid en te wag vir hom. Maar dit begin alles by onsself. So, mag julle regtig 'n wonderlike week hê, en mag julle regtig hierdie week dit gaan oefen, om geduldig te wees. Ek dink die eerste twee is eintlik nou maar is die belangrikste, dit encapsulate eintlik nou die res van die anders, om geduldig te wees en om vriendelik te wees. Mag julle regtig hierdie week ervaar hoe die Heilige Gees julle lei en hoe julle oefen om geduldig met julleself te wees en ook vriendelik met jouself te wees. En so mag julle regtig dit ervaar hierdie week. Ek hoop julle het 'n wonderlike week verder en dat julle dit reg kry, omdat julle dit reg kry om te oefen om hierdie goedjies te wees in die week. Mag julle blessed week hê. Kom ons bid saam. Here God, dankie dat ons kan hoor dat ons eintlik by onsself moet begin. Here, dat liefde is nie 'n ding wat ons net reg kry daar buite ekstern nie, Here, maar dit begin binne in onsself. Here, dat ons geduldig met onsself moet wees, dat ons vriendelik teenoor onsself moet wees. Here, en dit eintlik nou maar die res van 1 Korintiërs 13 vervat. Here, as ons geduldig is met ons self, gaan ons nie kort van draad wees nie, gaan ons nie boekhou van al die kwaad nie, Here. En as ons vriendelik is met onsself, Here, dan gaan ons dit ook nie al hierdie ander goed doen nie. Dan gaan ons nie onsself beat met alles wat ons verkeerd doen nie, Here. Dan gaan ons ook dit ervaar, Here, maar ek wil vra dat ons ook hierdie week U liefde sal ervaar. Here, wanneer ons werklik ervaar dat U lief is vir ons, Here, ek weet nie hoekom nie, maar dan kry ons dit ook reg om lief te wees vir onsself. Here, mag ons regtig elkeen van ons, Here, wanneer ook ons hierdie kyk, Here, ervaar dat U werklik lief is vir ons. Here, geen nie om wat ons gedoen het nie, geen nie om hoe ons lyk of al die foute wat ons kan uitwys, Here, hoekom U nie moet lief wees vir ons, Here. Te midde van daai alles, Here, kom U en sê, Stian, wie ook al, put name here, ek is verskriklik lief vir jou. Nie omdat jy enigiets nie, unconditional, ek is lief vir jou. Nie gaan doen eers hierdie, dan gaan ek wees nie, ek is lief vir jou. Nie, maar ek is lief vir jou. Here, en dit is wat U vir ons vandag kom sê. Here, geen nie om wat se rede ons kan uitdink, hoekom U nie lief moet wees vir ons nie, Here. Kom, as ons sê, Here, maar ek het dit, dan kom sê U, ek is lief vir jou. Here, maar ek is lief vir jou. Here, mag ons regtig dit ervaar vandag, dat U lief is vir ons, en dat dit okay is om vir onsself ook dan lief te wees. Here, mag ons regtig hierdie week dit ervaar. Ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus. Amen. Ek wil vir jou sê, baie dankie dat jy saam gekuier het, en hopelik het dit vir jou iets beteken. Vandag, ek wil vir jou sê dat God is lief vir jou. Geen nie om wat jy gedoen het nie, geen nie om wat se rede jy kan uitdink, hoekom hy nie moet wees nie. Hy is lief vir jou. En nie lief vir jou omdat jy nou iets moet gaan doen nie, nie lief vir jou en nou moet jy 'n beter persoon wees nie, nee, hy is lief vir jou. Mag jy regtig dit ervaar, en mag jy regtig ervaar hoe ons dan uit daai liefde uit ook, met die hulp van die Heilige Gees kan oefen om vir onsself lief te wees. En mag jy regtig dit ervaar hierdie week. Ek wil jou ook net herinner dat ons besig is met 'n Pinksterreeks, die ring van Rodepoort. So as jy ons Facebook gaan dophou, is daar is ons besig daarso. Ons het nou Vrydag begin, of Donderdag het ons begin met Hemelvaart, en dit was het ek gepreek, en dan is dit nou, het ons Vrydag het ons saam met
Wilgerspruit gekuier en gister het ons saam met Dominee Henning gekuier. Vandag se weer ons eie preke en dan môre is nou my beurt, maar asseblief die res van die week kuier lekker saam. Facebook, ek sal al die links daar stuur, dan gaan kuier lekker saam hierdie week. Dan kuier ons saam met mekaar in Pinkster. Mag julle 'n wonderlike week verder hê en God se liefde en jou eie liefde ook ervaar hierdie week.